Is Tannie Sofia se ne? Sit lekker, Bella. Het sy dit 'n prins vir ons? Ja, mama maak 'n video. Ook 'n video. Melktert. Vir my. Okay, mama moet nie daar staan nie, sit langs haar. Is dit lekker, Emily? Hoe lekker is dit? Lekker. Bella, is dit lekker? Sien vir my, ek wil sien vir jou. Ek gaan nou, nee, mama kan nie nou vir jou wys nie. Mama dink Bella het 'n bietjie te veel. Is dit lekker? Mm. Ek wil nou sien. Nee, maar skat, mama kan nie nou vir jou wys nie. Ek is nog daar eet. Jy het klaar geëet. Ek wil nog een van dit, mama. Mama gaan nou vir jou gee. Bella, is dit lekker? Ek kan nie praat nie, mama. Emmy, dink jy Bella hou van die melktert? Nee, maar kyk hoe lekker eet sy dit. Bella? Mama. Bella? Mama, kan ek nog van dit kry? Ja, jy kan nog kry. Wat wil jy van hê, Emmy? Wat noem jy dit? Melktert. Oh, kyk vir my. Wat sê mens? Ah!